Magda, ons is hier so by Nampo Kaap. Ons is selfs bietjie oor die rol van vroue in die landbou. Hoe het die rol van die vrou in landbou oor die afgelope paar dekades verander? Traditioneel sou jy altyd gesien het dat vrouens meer in 'n ondersteunende rol in die landbou was. En as jy kyk deur die eeue heen, was vrouens meer betrokke as bestaansboere of dan as plaaswerkers. Maar ek wil amper sê in die laaste 30 jaar en veral die laaste 10 jaar kyk hoe vrouens al hoe meer na vore tree in die landbou. En vir my gaan dit gepaard saam met dat oor die algemeen word meer aanvaar dat vroue die manswêreld betree as ou dit nou so kan stel of wat tradisioneel die manswêreld gesien is en met die tegnologiese ontwikkeling. Jy het nie nou meer altyd iemand nodig wat fisies hard kan werk nie, jy het iemand nodig met vaardighede. En daarmee saam het daar verskriklik baie deure ontsluit waar vrouens kan toetree tot die landbou. Dit hoef nie ook net noodwendig landbou terme van boerdery te wees nie. Ek sien nogal self in my eie ervaring dat vroue al hoe meer 'n leiersposisie begin inneem in die breë landbou ook. Ja, definitief. As jy nou kyk in die politiek, is daar verskeie voorbeelde waar vrouens daar toetree tot 'n landbouterrein of tot die landbouekonomie. Jy kyk in bemarking, jy kyk in verkoop en as jy na die tegniese gedeelte toe gaan waar data verwerk word. En as jy nou kyk 10 jaar in die toekoms waar jy in die tegnologie gaan, kan enige een eintlik daai werk doen. So dit is nie noodwendig dat jy iemand ontneem van 'n werk nie, maar as ek dat jy nog mense toelaat. So jy maak deure oop vir vrouens, jy maak dit nie noodwendig toe verander. Ja, wat vir my interessant is hoe die dinamiek werk en hoe vroue 'n nuwe persepsie en 'n nuwe perspektief na landbou toe bring. Ek dink dit kan landbou besigheid ook totaal en al 'n nuwe aspek gee. Definitief so. Jy kan maar sê wat jy wil, maar vroue bring baie keer 'n ander perspektief, 'n bietjie van 'n sagtheid in goed, kyk dieper dalk in goed, dink dalk bietjie meer oor iets. So daar's 'n lekker wisselwerking en vir my is dit 'n gesonde balans wat gehandhaaf word in 'n omgewing wat dalk in 'n tydperk meer deur mans oorheers is. Nou kry jy die werklikheid waar daar 50-50 balans is tussen mans en vrouens. Die wêreld bestaan tog uit mans en vrouens en so vir hulle mekaar aan. En dit is vir my goed in die ekonomie en in landbou in 'n bedryf as jy dieselfde wisselwerking kry. En jy sal sien al hoe meer maatskappye ontsluit ook daai geleentheid nie net vir die mense wat hulle inkry as vrouens of jong mense nie, maar vir die maatskappy lê daar soveel voordele.